Een van die koöperasies wat ek by betrokke is, is die Pretoria Voedselkoöperasie. Ons verkoop nou nie gesonde bossies soos Karel nie, maar ons het gesonde vrugte en groente. So vir julle wat iets vars nodig het, gesels met die Voedselkoöperasie. Ons lewer 'n mandjie vars vrugte en groente by jou huis af. En die lekker daarvan is, jy spaar 'n hoop klomp geld, want as jy daai selfde mandjie in die winkel gaan koop, gaan jy vir hom baie meer betaal. En dan wil ek ook net sê, so vinnig ter opsomming, baie dankie Linda. Jy is definitief, ek dink videogenies. Ek het my eie vraag geantwoord. Definitief. En wat kos jou diesel? Want as jy vir ons sê wat dit kos, dan kry ons vir jou kliënte. Okay, ek gaan dit op die groep sit, maar dit afhangende van die hoeveelheid en die distansie natuurlik, julle weet dit. En die diesel gaan op elke Woensdag van die eerste maand, so daar's nooit 'n vaste prys nie. Ja, dis verstaanbaar, maar Ja, maar ek sal op die groep 'n algemene prys sit. Ja, maar dit is nog my vraag, gaan 'n bietjie spaar op die petrol, dan gaan ek sê ja. Ja. Vir die diesel. Ek kan sê ja. Ja. Dis hy. Enige vrae van julle het oor die voedselkoöperasie, oor ons nuwe projek en so, skakel my, praat op die groep, sal by my uitkom. Baie dankie.